Namaste en welkom by Spiritual Talk. Het is altyd lekker om by mekaar te kom en net so 'n bietjie te gesels. En vandag se episode is episode 31 waar ons gesels oor die tema 'n vernuwe hart. 'n vernuwe verstand skep uit 'n vernuwe hart. En die hele idee is gebaseer op twee skrifgedeeltes. Een is Romeine 12 vers 2 wat sê vernuwe jou gedagtes sodat jy getransformeer kan word en maar nie gelykvormig word in die wêreld nie. En asook die gedeelte in Esegiel 36 vers 26 waar God praat en hy gee vir ons 'n nuwe hart, 'n nuwe gees, hy sal vir ons sy gees gee. En wat hierdie twee skrifgedeeltes saambring is dat die nuwe verstand skep word juis gevorm ook uit die vernuwe hart wat ons ontvang het. Dit wat jy in jou hart voel, dit wat jy in jou hart glo, uiteindelik word oortuig jy in jou gedagtes en dis uiteindelik wat jy kom spreek. En Benny, ek het jou nou weer nader getrek, het ons gesels oor hierdie onderwerp. En ek dink die eerste gedeelte in Romeine 12 vers 2 ken ons baie goed. Selfs die gedeelte in Esegiel, dis ook iets wat ons ken. Ons hoor dit baie. En ek dink ons moet vandag gesels oor hoekom is dit vir ons gegee en wat ons daaruit verstaan. Wat ek bedoel met dit is dat ons het dit ontvang vir 'n rede. God sê dit gee vir ons baie duidelik in die skrif vir 'n rede en ek glo dat as dit kan verstaan hoekom God vir ons gegee het, dan kan ons eintlik verstaan wat ons daarmee kan doen. Want ek dink as ons verstaan wat die krag van wat die krag van 'n vernuwe verstand is, saam met die krag van 'n nuwe hart, dink ek as ons daai twee saam het, kan ons verstaan hoekom ons ook altyd gepraat van die brein en hart samehang, hoekom dit werklik waar so belangrik is vir ons gelowiges. Ek dink is weer eens daai ding van ons ken die skrifgedeelte, maar ons weet nie hoekom dit so belangrik is eintlik nie. Ja, Pierre, baie dankie. Dit wat jy sê is eintlik baie waar, weet jy, en is eintlik 'n sentrale tema huidiglik reg oor die wêreld. Dis nie meer iets wat net as 'n geheim kan beskou word in die Christen geloof nie. Ek dink as jy bietjie gaan kyk en jy kyk na die werk van sielkundiges oor die wêreld, mense wat baie meer betrokke is by eienskappe soos bewustheid of mindfulness, wat bietjie meer bekend is, sal jy sien dat baie mense van hierdie tyd fokus op hierdie stadium oor die beginsel van die vernuwing van jou gedagtes en die vernuwing van jou hart. So dit is in die tyd wat ons leef, dink ek dis 'n tema wat redelik bekend is by baie mense. Ja. Nou wat interessant is van die Bybel wat jy nou noem is dat dis 'n tema wat al meer as 2000 jaar of 'n beginsel wat al meer as 2000 jaar oud is. Ek meen hierdie kom al van die tyd wat net nadat Jesus gekruisig is en die Nuwe Testament geskryf is. En jy weet ons het die skrifte, dit staan daar, dis vir ons gegee, dis beskikbaar vir die mens. Maar wat interessant is dat die generasie van mense deur die tyd wil voorkom asof hulle nooit agtergekom het wat die ware waarde of die krag agter dit is nie. Want ek meen, dink vir jouself, na 2000 jaar wat ons nou huidiglik onsself bevind na die kruisiging van Jesus Christus, is steeds 'n tema wat vir ons half misterieus is en onbekend is en ons wonder nog steeds hoe werk dit werklik. Dis eintlik skrikwekkend as jy daaraan dink. En ek meen, jy vra nou die vraag, so daar's baie min mense wat eintlik weet hoe werk dit, waarom is dit vir ons gegee? Ek meen Esegiel 36 waarna jy verwys, waar die profeet Esegiel in die woord is en hy praat asof God praat en hy sê God sê met wedergeboorte skenk ek jou 'n nuwe hart. Yes. En daai beginsel van die nuwe hart sê vir jou dat uit 'n nuwe hart uitvloei 'n nuwe lewe. Ek meen kyk net die gedeelte Spreuke 4. Ek dink Spreuke 4 sê twee belangrike dinge. In die eerste plek sê in vers 19 dink ek sê hy daarso dat jy die verantwoordelikheid om jou hart te lei. En daai seker een van die belangrikste skrifte waarvan ons nie bewus is nie. Lei jou hart. Hoekom moet jou hart lei? Die skrif sê ook van die hart is boos bo alle dinge. Ja, dit verstaan jy? So jy die verantwoordelikheid om te kyk na jou hart, lei jou hart. Dan sê en dink ek so op 2 verse onder toe en hier in die vers 20, dan sê hy bewaar jou hart bo alles, want daaruit is die oorsprong van die lewe. Verstaan jy? Daai's 'n baie belangrike opdrag, bewaar jou hart bo alles, want daaruit is die oorsprong van die lewe. So die kwaliteit van lewe wat ons leef, die aksies, die besluite, die keuses wat ons maak, kom uit die oorsprong van ons hart uit. En die grootste invloed wat ons het, is jou gedagtes, jou denkwyse, want jou denkwyse skep jou lewenswyse en jou lewenswyse word gevorm of geaktiveer deur die keuses wat jy maak in jou hart, jou emosionele toestand. Ja, ek hou baie van daai gedeelte in Esegiel, want ek het altyd gewonder, hoekom is dit dat God vir jou 'n nuwe hart gee? Want in wedergeboorte het ons hierdie idee van jy jou hart vir die Here gegee. Dit is altyd ons gee vir Here en hier sê die skrifgedeelte daar waar God gee vir ons 'n nuwe hart. En toe raak dit vir my interessant, nou so van okay,
wat is wanneer ek seer kry of wanneer ek frustrasie het of wanneer ek hartseer is, jy weet, dis eintlik in die woord, as jy voel hier in jou hart is seer. En dan wonder ek maar, is dit net iets wat ons sê of is dit werklik waar iets wat jy voel hier in jou hart? En is dit nie die rede hoekom God vir ons 'n nuwe hart gegee het nie? Is dit dat ons ek wil nou amper sê dat ons die hart van God kan verstaan, dat ons die wil van die Vader werklik waar kan ondersoek, maar ook verstaan. Dat ons daai karakter kan begin soek in onsself, want uiteindelik is dit wat ons wil begin uitleef. Maar jy kan nie verstaan wie God is as God nie vir jou 'n nuwe hart gegee het nie. As God nie vir jou, dink die skrifgedeelte praat ook van sy wette is omgeskryf in die hart. En ek dink as jy daai goed begin raak sien, begin jy raak sien, maar wat is werklik waar die doel van die wet gewees? Wat was die dieper betekenis van die wet gewees? En Jesus bring vir ons 'n gedeelte waar hy sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, siel en verstand. En dan sê hy ook daaraan, want daar hieraan gelykstaande moet jy jouself kan lief hê soos jou naaste. En ek dink daai was vir my 'n nice ontdekking in myself, om te sê ek moet leer om myself lief te hê. Dat dit die tekortkominge wat ek het in myself, dat ek dit eers hier identifiseer, ontdek, maar dat ek dit dan in my kop kan begin uitbeweeg, uitfaseer. 'n hele nuwe helderde denke vir myself begin herhaaldelik kweek, sodat ek uiteindelik dit kan begin glo en sodat ek uiteindelik kan begin uitleef. En dis wanneer ek dan begin glo, jy het hierdie werklik ware brein en hart samehang in jouself. En wanneer jy daai ding kan begin aktiveer en uitleef, dan is dit soveel makliker om ander mense te gaan lief hê. Ja. Want jy weet presies wie jy is, jy glo presies dit wat jy in die skrif sien, maar ook oor jouself, en uiteindelik is dit om ander mense te benader soveel makliker nou. Nou is dit nie meer, ek gaan jou nou help en ek het jou lief, maar eintlik is hier myself voel ek nog, ek val in mekaar en ek stort in mekaar en ek sukkel om op te staan in die oggende, maar ek met my gesig sit daar buite, Ja. weet. Ek dink dis een deel waar ek dink baie van ons dalk vashaak. Want ons gee voor, maar ons sukkel nog steeds met liefde teenoor onsself. Ons sukkel nog steeds met vergifnis teenoor onsself. En ek dink dis waar jy daai nuwe hart moet ontdek in jouself, sodat jy daai nuwe verstand kan begin glo en ontwikkel ook oor jouself, oor wie God gesê het jy nou is in sy skepping. Dit wat jy sê is baie waar, ek dink, en is baie belangrik, want net vir die wat saam met ons luister om te verstaan, jy weet, jy praat van brein en hart samehang. Jy weet, om dit eenvoudig te verduidelik is wanneer jou hart en jou brein saamstem oor dieselfde ding. Ja, verseker, ja. Jy sien, en ek dink dis die verwarring wat ons het, want ons besef nie hoe belangrik dit is dat jou hart, jou emosionele toestand sal gelykvormig wees aan jou gedagtes nie. Kom ons gebruik 'n voorbeeld. Die Bybel sê leer ons om te bid. Nou die meeste mense bid. Die Bybel leer ons om in geloof te leef. Die meeste mense glo hulle leef in geloof. Maar die definisie van die twee is dat wanneer jy bid, jy ook 'n gelykstaande emosionele toestand sal handhaaf, gelykstaande met dit wat jy vra. Ek meen Filippense 4 wat jy baie bekend is, wat ons baie aanhaal, sê dat wanneer jy bid, kyk eers na jou hart. Hy sê want wanneer jy bid, begin met wat? Met danksegging. Nou danksegging is 'n emosie wat jy opwek. So met ander woorde, jy kom met dankbaarheid voordat jy 'n woord spreek. En bitter min mense doen dit. Die meeste van ons gaan en ons is geneig om woorde te spreek, rympies. En ek noem dit rympies want die meeste van ons sê goed oor en oor en ons dink die waarde of die krag van dit lê in dit wat ons sê. Nou dit wat jy sê is absoluut magteloos as die verkeerde emosie aan dit gekoppel is. En bitter min mense weet dit. So met ander woorde, as jy met jou hart begin, dan moet jy eers verstaan dat jy in staat is om die emosie te kan reguleer. En van die makliker emosies om te kan reguleer is byvoorbeeld dankbaarheid. Ja. Jy weet, want hier is die scenario, die meeste mense wat gaan sit en bid, sê een ding met hulle kop, hulle kom daar en hulle glo dat hulle volgens hulle gedagtes met vertroue vir iets vra. Jy weet, asseblief Here, help my, Here lei my, Here wys my, Here voorsien aan my, verstaan nie? Maar jou hart sê vir jou, dis nie moontlik nie. Ek weet nie of dit gaan gebeur nie. So jy het 'n negatiewe emosie wat jy koppel aan 'n positiewe gedagte. As daai twee, dit stem nie ooreen nie. Ja. Nou die woord is duidelik, as dit nie ooreenstem nie, gaan dit nie beantwoord word. Ja. Jy sien, en bitter min van ons verstaan die geheim agter dit. En die rede vir dit is want die menswees
van die mens, die totale menswees van ons, is dat wanneer ons beheer het oor onsself, ons is net oorgelos of oorgelaat in ons eie genade nie, want dit is wat Jesegiel 36 sê. God gee juis vir jou 'n nuwe hart, wat jy sê nou net, en jy het dit gesê, wat gelykstaande is aan wat hy dink, aan sy emosionele toestand. As jy besef jy het dieselfde hart en jy kan God se hart begin verstaan en jy kan reageer volgens God se hart, dan verander jou hele geloofslewe. Inteendeel, verstaan jy? En dis die betekenis agter dit, dink ek. Ek wil bylaas so wat jy nou net gesê en is dat ons is regtig nie op ons eie genade gelos nie. Nee. Die skrif sê herhaaldelik die beloftes wat God vir ons gegee het, as geseën met alle geestelike seëninge. Maar daarin gelykstaande het ons die volheid van die woord self. Nou die woord op sigself lyk nie of dit genoeg is nie. Dit lyk altyd of die inligting wat vir ons gegee is net relatief vaag is. Daar's sulke leidrade wat die woord vir ons gee. Maar wanneer ons die woord begin verstaan en ondersoek, dan is dit asof die Gees vir ons nuwe geheimenisse elke keer openbaar. Dus ek het soveel keer ervaar, jaar na jaar, dan dink jy, yes, ek weet nou alles. En dan volgende jaar, dan sê ek, joh, okay nee, ek is nou gehumble hoor. En dan leer jy net weer iets nuut, iets dieper, iets ryker, iets wat jy werklik waar kan vat vir jouself. En maar dit bring ons terug na die probleem wat 'n mens ervaar, is jy die kennis en jy die verstaan, maar daar's nog steeds 'n vraag wat in die agterkop half speel, so van, maar hoekom moet ek my gedagtes vernuwe? Hoekom moet ek my emosies kan beheer? Want ons is mense van emosies, hoor. Sit Saterdag byvoorbeeld by die Potchefstroom rappie. As jy's of teen die ref of jy's vir die ref. En dit alles hang net af van teen wie hy vlieg. En die emosies gaan sterk dan, hoor. En dis amper asof jy emosies, jou aksies, jou woorde, alles van jou beheer. Jou liggaamstemperatuur word sommer warmer. Maar verstaan jy, dit is 'n baie goeie voorbeeld, want dit wys jou dat die omgewing wat jy jouself bevind, het 'n invloed op jou emosionele toestand. Dis hoekom Spreuke sê, jy moet jou hart lei. Moenie toelaat dat die omgewing of die mense rondom jou of die omstandighede jou hart lei, want die oomblik as daai omstandighede jou hart lei, dan wil jy goed vir die ref sê wat jy nie wou sê nie. Jy dink, verstaan jy? Want dis die omgewing en die atmosfeer wat dit beïnvloed. En die meeste van ons is vasgevang in dit. En daarom dink ons met 'n wanpersepsie dat ons het geen beheer om ons eie emosies te kan reguleer nie. Ja, ek dink jy moet jou hart kan beheer ten spyte van. Jy moet jou hart kan lei ten spyte van. Want ek meen jou liggaam het sintuie en ons moet dit nooit vergeet nie. Jou liggaam is so vatbaar vir dit wat hy sien, voel, hoor om hom. As jy soos jy sê, jy kan jouself in 'n situasie bevind, of jy nou beplan het of nie, dan gebeur iets en jy sien dit, jy ervaar dit, jy voel dit of jy hoor dit en onmiddellik is daar iets wat in jou hart begin kweek nou, iets wat begin vorm en dis juist daai wat jy begin beheer. En die rede kom ons emosies moet beheer, ons het nou gepraat van dankbaarheid. Hoekom dankbaarheid as 'n emosie, veral met gebed, so noodsaaklik is, want die emosie van dankbaarheid het hulle met studies al oor en oor bewys, is die een emosie vir die mees positiefste effek op jou liggaam het, in terme van genesing, om dit rustig te maak, blydskap en vrede in jouself te ervaar, is alles gekoppel aan die emosie, dood eenvoudig van danksegging. Dankbaarheid wat jy het. En dankbaarheid klink eenvoudig, maar wanneer ons dit nie beoefen nie, is dit iets wat moeilik is. Benny praat baie keer, ek en hy gesels baie keer oor meditasie, en ek het al 'n paar keer, veral in die begin, dan begin ek my oë toemaak, dan is dit asof jou brein, jy weet jy wil stil raak, maar jou brein doen presies die teenoorgestelde. Jou brein wil alles doen behalwe stil raak. En dis daar waar jy 'n tipe van 'n ding moet kry om te begin fokus. En toe begin ek, okay, maar kom ek begin, nie net met stil te probeer raak nie, maar kom ek begin deur te fokus op dit waarvoor ek dankbaar is. Sodat ek kan begin rustig raak. En in dit begin ek dan net na dit fokus op my asemhaling, sodat my asemhaling kan beheer. En wanneer ek daar is, ewe skielik is my liggaam reg vir nuwe inligting, want my emosionele staat is op so 'n vlak dat ek actually inligting kan inneem. Het jy al probeer praat met 'n ou wat woedend kwaad is? Ja, jy kry nie 'n woord nie. Jy kan niks met hom redeneer. Jy wag dat hy rustig raak en kalmeer en En ek dink dieselfde is ons wanneer ons probeer rustig raak, moet ons ook eers onsself kalmeer, self rustig raak. Of voel jy jy's rustig, wanneer jy oë toemaak en jy voel jy's nie so rustig in jou denkwyse nie. En dan is wanneer jy aan begin regtig waar in daai oomblik, in daai intimiteit kan begin gesels en uiteindelik maar bid. Ja, dis die konsep van bewustheid, om 'n bewustheid te kweek van wat in jou hart aangaan en om 'n bewustheid te kweek
van wat jou gedagtes van vol is. Verstaan jy? Dan begin jy so half 2 keer teruggee en jy begin jouself observeer. Wanneer jy jouself begin observeer en jy begin kyk wat jy dink en wat jy voel, dan begin jy beheer toeplaas oor jouself. Jy sien, want die meeste van ons is bewus van jou liggaam reageer bloot op die inligting wat dit ontvang. So as jy sieklik is of jy voel emosioneel nie goed nie, verstaan jy, jy's geestelik siek, dan beteken dit jou liggaam reageer op die invloed van jou omgewing, die mense, die wêreld wat jy self bevind. En dit wat in jou hart aangaan en dit wat in jou gedagtes aangaan, gee syne na die res van jou liggaam. Jou brein gee syne en jou liggaam reageer op dit. Verstaan jy? En jou liggaam sit jou in 'n staat van om te oorleef, om te beklei of om werklik waar te lewe. Jy's baie lief vir die beginsel in Johannes 10 waar Jesus gesê het dat ek het gekom sodat jy kan lewe ontvang. Verstaan jy? Lewe. En dan sê hy en oorvloed. So daai konsep van lewe in die Grieks is die woordjie zoe. Nou daai woordjie zoe beteken 'n goddelike lewe. Nou die boek van Petrus sê dat God het ons deelgenote gemaak van sy goddelike natuur. Yes. En wat is die implikasies daarvan? Beteken Om ons deel te wees van God se goddelike natuur. Yes, dis eintlik iets amazing. Ja, verstaan jy? Verstaan jy? Want goddelikheid sê Johannes 1 sê in die begin was die woord en die woord was met God. Was by God. Die woord was God. Yes. Dan sê die volgende gedeelte, dan gee die beskrywing. Hy sê alles is deur hom gemaak en niks het ontstaan sonder hom nie. Okay. En die konteks daar is dat hy is in alles, deel van alles en alles het deur hom ontstaan. Okay, nou as ons deelgenoot is van wie Christus is, Romeine 8 sê dat ons gelykvormig aan die beeld van die Seun. Ja. Duidelik sê die skrif dit vir ons. Die skrif sê Kolossense 1, die hoop op heerlikheid of die hoop op die lewe is Christus in ons. Galasië 2:20 sê dat ek leef nie meer nie, maar Christus leef my. So kan nie die skrifte aanhaal, verstaan jy? So die skrif is duidelike bewys dat daar 'n goddelikheid in die mens is. Nou daai goddelikheid gee ons die kapasiteit om onsself te kan reguleer. En dit gee ons ook die skepende natuur van wie God is. En dis bitter belangrik, want wanneer jy jou emosies kan reguleer, wanneer jy beheer neem oor jou hart, of jy lei jou hart en jy lei jou gedagtes, dan skep jy 'n nuwe wêreld. Jy skep die situasie, jy neem beheer met jou goddelike lewe oor die wêreld wat jy jouself in bevind. Ek hou van dat jy gepraat van die skepende natuur, want dit klink, as 'n mens net vinnig hierna luister, dit klink dit vaag weg, dit klink soos, joh, dis daar, maar eintlik is dit iets wat ons elke dag amper doen. Ek wil 'n voorbeeld gebruik, byvoorbeeld as jy in 'n hospitaal deurstap en dis, kom ons sê dis 'n vuil hospitaal, nê. Dis amper asof jy sommer vuil begin voel. Want al jy glo alles wat jy sien en vat is vol bakterieë. So jy wil eintlik aan niks vat nie. En as jy in jou kar klim, is jy soos, jy weet jy wil net skoon maak. En dis alles waarvan jy jouself oortuig het dat alles binne in jou, alles om jou en wat jy as sien en vat is vuil heeltyd. En dan onmiddellik voel jy so ongemaklik. Onmiddellik voel jy soos, Jesus, weet jy, ek moet dalk gaan stort hierna gou. En dis iets wat jy geskep het. Net so ook as jy die dag opstaan, alles gaan net verkeerd. Onmiddellik voel jy al klaar jy die dag verloor. Onmiddellik is jou gedagtes soos ek kan nie. Jy sal môre weer probeer. Ja, ek is nie lus vir die dag nie. So jy slaan negatief. Saam met daai negativiteit is 'n tipe van 'n ding wat jy begin skep in jou emosies. Jy's glad nie optimisties nie, jy's glad nie positief nie, jy's net mismoedig. Alles is net vir jou heeltyd. Jy soek die slegte in die wêreld. Dis amper asof alles jou irriteer heeldag. Ja, jy's reg. En dan in daai skep jy heeltyd net meer en meer en meer en jy's nie bewus dat jy skep eintlik die realiteit waarin jy jouself bevind. Sien, ons is nie bewus daarvan nie. Jy verstaan, want ons verstaan nie wat se belangrike rol jou denkwyse en jou hart speel nie, want jou gedagtes is verkeerd, jou emosionele toestand is verkeerd, so die wêreld rondom jou gaan nie reg wees nie, want dis eintlik wat jy skep rondom jou, want jy soek die foute, jy soek die moeilikheid. En jy's nie bewus daarvan dat jy dit eintlik kan omswaai deur net jou gedagtes en jou emosies te verander nie. Ja, dis uiteindelik, soos die Engels sê, is you get what you focus on. Dis uit en uit. Jou fokusperspektief gaan word wat jy sien. Jy sien, maar dis deel van die natuur van die mens. 1 Korintiërs 15 sê byvoorbeeld, hy sê die eerste mens was uit die aarde aards. Okay, so die konteks daar sê vir ons dat die eerste mens het 'n ander natuur gehad. Adam was uit die aarde aards en hy het die natuurlike eienskappe van 'n natuurlike mens. 1 Korintiërs 2 sê dit. Hy sê die natuurlike mens neem die dinge
van die gees van God nie aan nie. En hy verstaan dit, hy kan dit ook nie verstaan nie. Yes. So daar's die konteks. Hy sê vir ons wat die natuurlike mens doen. Dan sê hy maar die laaste Adam. Die laaste Adam. Jesus Christus wat die laaste Adam was. En daai woordjie laaste is bitter belangrik. Hy sê so God maak 'n einde aan daardie natuur van daardie mens wat Jesus Christus. En toe Christus uit die dood het opgewek is en ons ontvang dit. En toe ons sê is saam met Christus die gesterf. laaste mens was uit die hemel, hemels. Ja. So die eerste mens was uit die aardse natuur, Yes. die hemelse natuur. So dis twee verskillende. Die een is, verstaan jy, is die denkwyse van die wêreld. Die denkwyse moenie gelykvormig word aan die wêreld nie. Die tweede een is Kolossense 3 sê die volgende: as julle dan saam met Christus opgewek is, hoor wat hy sê, as julle dan bedink die dinge wat daarbo is, waar Christus aan die regterhand van God sit. Dan sê hy, want ons sit saam met hom aan die regterhand van God. En daai is verskriklik waar wat jy nou gesê het en daar's ander skrifgedeeltes wat nog verder bevestig wat ook sê ons in die wêreld maar nie van die wêreld nie. Die probleem met dit is weer ons denkwyse. Want al is jou aard hemels nou, al is jou identiteit burgerskap in die koninkryk en kind van God, al het jy deelgenootskap aan God, kan jou denkwyse jy nog steeds verhinder van dit. Ja, jy verstaan. Ja, jy die lewe, maar jy is nie bewus daarvan. Yes. Jy sien dit is wat ontbreek, die bewustheid van die lewe. En dis wat die Nuwe Testament doen. Die Nuwe Testament fokus daarop te sê, hey, stop gou die bus. Kyk, wat is die resultate van dit wat Christus gedoen het? Kyk, en dan sê hy vir jou, Efesiërs, jy het dit aangehaal, geseën met alle geestelike seëninge. Hy sê ons is verseël met die Heilige Gees. Die boek van Efesiërs jy afval. Hy sê ons is verseël met die belofte. Nou daai woordjie verseël in konteks is bitter belangrik, want dit dui daarop dat in daardie tyd wanneer die koning sy seël op iets gesit het, kan niemand die seël breek nie. Ja. Niemand nie. So jy's verseël met die belofte van die Gees van God. Jy het hom ontvang, hy's daar, hy's in jou. So die eienskappe, die karakter van die Gees van God is deel van jou. Dis jou nuwe mens, dis jou nuwe natuur, dis Christus in jou. Maar as jy nie bewus is van dit nie, beteken dit niks. En dit is vir interessant hoe die uiteindelike doel van die vyand is om te steel, te slag en te verwoes. Ja, hou jou blind en hou jou doof. En om jou besig te hou. Want hoe moeilik is dit vir ons vandag om net te kan stil raak op 'n plek waar ons selfs iets soos 20 minute nie eens kan handhaaf nie. Ja. En dit alleen sê vir ons genoeg dat dit alleen sê vir ons dat ons is nie in staat om 20 minute te kan stil raak of om 20 minute stil te raak in onsself om bewustheid te kweek in onsself. Ja. Want jy gaan nooit ontdek wie jy is deur net weekliks Sondag kerk te gaan. Ja, Josua 1:8, een van jou gunsteling gedeeltes. Ja. Jy weet wat sê dit. Yes, mediteer daagliks op die woord. Ja, sê, dis ek wil net byvoeg by wat jy sê, verstaan jy nie kan stil raak en jy kan daaroor nadink nie. Dis die probleem, ons doen nie. Ons kry inligting, dit gaan die kant in en daai kant uit. Die tweede probleem is ons vat nie verantwoordelikheid nie. As dit sleg gaan, dan is die duiwel besig om my aan te val. Ja. As dit goed gaan, dan is die Here besig om my te seën. Maar wat van jou? Waar's jou verantwoordelikheid? Het jy dan geen beheer? Jy het geen beheer nie, want dit is of die duiwel of is die Here wat besig om te seën. Ja. Jy sien, dis die wanpersepsie wat ons het. Ons is geseën om in beheer te wees. Met alle geestelike seën. Ons is geseën om autoriteit te neem. Ja. En dis wat ons mis. Dis die probleem. Die meeste ouens sit terug. Dis nie ek nie. Die duiwel is besig met my. En dan begin ons vreemde goed soek. Dan soek ons na voorvader vloeke en ons soek na jy verstaan, ek is nou besig om in 'n gat te klim waar die mense my gaan moeilikheid haal. Ja, verstaan, dis te moeilik want mense glo dit. Mense dink daar's altyd iets wat jou vashou en nooit bewus daarvan dat dis jou denkwyse wat jou gevange hou. Dis so goed jy staan in 'n tronk en die deur is oop. Hy's oopgesluit. Al wat jy moet doen is stap en maak die deur oop en stap uit. Maar jy's gemaklik in die sel. Jy glo jy moet Jy hou van die sel want dis jou omgewing, jy's gemaklik. En dis die probleem. Gelowiges vandag is vasgevang in 'n selfgemaakte sel en leef nie in die ware vryheid wat ons het in Christus nie. Ja, yes Benny. Dit is eintlik interessant, maar ook skokkend, maar saam met dit ook insiggewend die krag van ons verstand. Ja. Want dit kan vir ons of goed wees of sleg wees. Baie. En dit uiteindelik van die dag is dit ons keuse wat ons doen. Soos jy gesê daar in die begin, ons het aangehaal. Spreuke 4 sê, bewaar jou hart bo alles. Ja. Hy sê dis jou prioriteit bo alles. Hoekom? Want daaruit is die oorsprong van die lewe. En die nuwe verstand bou juis uit die nuwe hart uit. Ja. Dit bou in daai hart, want wanneer ek seer het, is ek nie lus om iets te skep, iets positief te skep nie. Ek voel nie ek kan nie. Inteendeel, dit wat jy skep is negatief. Ja. Maar wanneer ek my hart bewaar, wanneer ek my hart lei, wanneer ek die hart ondersoek wat God vir my gegee het, en ek verstaan wie God is liefde,
of ek kan net sê God is, enigiets is moontlik. Hy weet in my is as groot as hy in die wêreld is. Maar weer eens, jy kan die skrifgedeeltes haal en jy kan ken, maar jy moet dit Glo. glo. Ja. Jy moet dit Dis die deel maak. definisie van geloof. Geloof is wat jy hoor, die gedagte en die emosie. As hulle in lyn is, dan leef jy in ware geloof. 100%. En ek dink op daai punt moet ons afsluit, om ons harte lei sodat in ons hart bewaar, sodat dit wat geskep word, Ja. hier positief, maar ook skepend is vir die koninkryk, Yes. nie teen die koninkryk nie. So Potchefstroom, tot volgende keer, dan sien ons julle weer hierso, selfde tyd, selfde plek. Dankie.